Welkom by vandag se begeleide gebed. Kom ons raak net weer vir 'n oomblik stil hier in die teenwoordigheid van God. Jy hoef niks te doen nie. Jy hoef niks te bewys nie. Maak net jou hart en jou gedagtes oop. Jesus sê in Matteus 5 vers 21 dat dit nie net gaan oor wat ons doen nie, maar dit gaan ook wat binne in ons hart aangaan. Julle het gehoor dat daar van die ou tyd af aan die mense gesê is, jy mag nie moord pleeg nie. En elkeen wat moord pleeg, is strafbaar voor die regbank. Maar ek sê vir julle, elkeen wat net vir sy broer kwaad is al strafbaar voor die regbank. En ons kan dalk glimlag en vriendelik wees en maak asof alles reg is. Maar Jesus sien hierdie plek in ons hart waar daar nog woede is, waar daar seerkry is, waar daar bitterheid is, waar ons iemand nog nie vergewe het nie. En die goeie nuus is, Jesus wys dit nie vir ons om ons te veroordeel nie, maar hy kom wys dit juis vir ons omdat hy ons wil verander. Hy wil nie net jou gedrag verbeter nie, maar hy wil jou hart nuut maak. So haal so een of twee keer bietjie diep asem en word net bewus van sy teenwoordigheid. En dink vir 'n oomblik aan jou hart. Is daar iemand teenoor wie jy kwaad is? Iemand wat jou seer gemaak het? Iemand wie se naam alleen iets binne in jou laat opkom? Moet dit nie vandag wegdruk nie. Moet dit nie vandag probeer verduidelik nie. Bring dit eenvoudig voor Jesus. Here, U weet. En dan vra hom nou, Here, wat is daar in my hart wat nie by U pas nie? Miskien is dit woede, miskien is dit bitterheid. Miskien is dit trots. Miskien is dit onvergewingsgesindheid of selfsug. Maar laat die Heilige Gees net toe om jou daai deel nou te wys. En wanneer hy iets vir jou gewys het, moenie wegvlug daarvan af nie. Jesus is nie bang vir die donker plekke in jou hart nie. Dis juis hierheen waar hy wil kom om te genees. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons kom vandag toe na U net soos wat ons is. Here, ons wil nie net aan die buitekant verander nie, maar wil U nie ons harte ook kom verander nie. Wys my wat in my hart leef wat nie by U pas nie. Here, kom wys ons waar ons nog kwaad is, bitter is, trots ons beheer, waar ons mense veroordeel, waar ek sukkel om te vergewe. Here, ek kom vandag en ek bring alles na U toe. Ek wil nie langer hierdie dinge saam met my dra nie. Here, waar ek seer gekry het, bring genesing. Waar ek verbitter geraak het, bring vryheid. Waar ek hard geword het, maak my weer sag. En gee my 'n hart wat kan lief hê, selfs wanneer dit moeilik is. Gee my 'n hart wat nie net vra, Here, verdien hierdie persoon dit nie, maar eerder, hoe kan ek hulle lief hê soos wat U ons liefhet? Here, kom maak vandag my hart weer sag, nederig, liefdevol. Kom maak ons vry, Here. Laat mense deur ons lewe iets van U hart kan sien. In Jesus se naam bid ek dit. Amen.